bo alle voorregte om met jou te kunnen groet en vir jou te sê baie welkom by hierdie uitsending. Sien so uit daar om saam met jou te kan kuier. Mag ons in die fysische lichaam verskei wees as ons in die gees by mekaar. Wat een voorreg geliefdes om te kan weet, omdat Jesus ons lief het, hy ons hier die genade skenk en ons hier die geleentheid gee om sy naam te kan verheerlik, om aan hom al die lof en die eer en die aanbidding en die dank te kan bring, vir om te sê, Here, U is vir ons so goed, U is vir ons so genadig en barmhartig, en ons het niks anders om te kan bring as dit onszelf en vir een hier die eer te kan kom sê, dankie. Sê die skrywer, Heer, om U as God te loof en soos hier saam. En al bedien ons nie en prijs nie. Ons wandel
is dan om iets te maken. Oh,
allemaal bij elkaar te kunnen komen. Zus, wat ik reeds genoemd heb, wel gescheiden moeilijk, Jere, in lichaam. Maar niet gescheiden in die geest niet. Dank je voor hier die geleerdheid, dat ons zitten om hier die uitzending te kunnen schalen. En net voor een moment in hier die eer te kunnen stolpen. In nabijheid, Jere, te kunnen ervaren en te kunnen beleven. Verwaar je ons tot nu toe gepredikt. O, dank je, Jezus. Dat je ons kent, Jere, naar die behoefte. Van elkeen van onze gedachten. My heart.
Wat 'n voorreg om te weet dat hy is daar. Wat 'n voorreg om te kan besef in hierdie uur dat Jesus Christus ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Ons kan vashou aan dit, want dit is wat hy ons beloof in sy woord. Geliefdes, ek wil graag vandag met jou gesels soos wat jy sou oplet en kennis neem. Wil ek graag met jou gesels oor 'n gedeelte in die skrif wat ek die titel, maar ek los dit ook oop. En ons vind dit in 1 Korintiërs 10 vers 23. Die apostel Paulus kom, dan skryf hy aan die gemeente in Korinthe. Alles is my geoorloof. Maar, en voordat ek verder lees, ons weet, die oomblik wat ek 'n sin bou en ek sou 'n maar invoeg, dan kom daar iets wat ons dan moet oplet. En dit is amper asof dit die vorige stelling dan uitkanselleer. Alles, sê Paulus, vers 23 van 1 Korintiërs 13, is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles stig nie. My titel dan, daarvandaan gekies, alles is my geoorloof, maar. Kom ons sê vir die Here dankie vir sy woord. Vader, dankie vir die geleentheid wat ons het om nou so rondom u woord te mag kuier. So wonderlik, Here, en so lekker om te weet
U woord is so krachtig, U woord is so kostbaar en dis brood, Here, vir ons siel, dit voed ons. Sal U met ons kom praat, kom leer ons, Here, kom gee inspraak, dat ons ontvanklike harte sal hê. Here, geopende ore, dat ons sal ontvang dit wat U met ons wil deel, zodat ons kan leer, kan groei en kan sterker word in U. Dankie nou, Here, dat U my help, dat ek hier die woord naar die beste van my vermoe, dan kom oordra, soos wat ons hier deur sal gaan, en U ons genadig sal wees. Dankie, Heilige Gees, dat U in beheer is, ek loof U en ek prijs U, en dankie, dat op die einde van die dag, harte deur hier die ook aangeraak kan word. Seën ons dan nou, in Jesus' wonderlijke naam. Amen. Alles is my geoorloof, maar, as ek hierdie versie sou uit die Amplified Bijbel neem, en ek dit sou vertaal, soos wat dit daar staan, dan sê dit die volgende, alle dinge is wettig, dit wil sê, sedelik wettig, toelaatbaar, maar nie alles is voordelig of tot my voordeel nie. Alle dinge is wettig, maar nie alles is opbouwend na karakter en opbouwend tot geestelike lewe nie. Is dit nie asemrowend nie? Dit het my so beindruk, omdat hierdie Afrikaanse weergawe of uitgawe is, en die uitsending is, wou ek net regtig gaan kyk, wanneer ek dit sou vertaal, soos wat die Amplified dit stel, hoe sal dit klink en hoe kom dit oor? Ek wil dit graag gou weer net vir ons lees. Alle dinge is wettig. Dit wil sê, sedelik wettig, toelaatbaar. Maar, nie alles is voordelig of tot my voordeel nie. Alle dinge is wettig, maar nie alles is opbouwend na karakter en opbouwend tot geestelike lewe nie. In die vertaalde vers van 1 Korintiërs 10:23, denk ek moet jy saam met my stem vir die wat dit volg en ek kort daarna verwys, dan pas dit baie mooi in as jy nou kyk na dit, na ons titel of ons thema eerder vir 2021, groei van volwassenheid tot volmaaktheid. En ek kan alleenlik in dit groei, as ek doen dit wat sedelik wettig en dit wat reg is. Ek kan nie dinge doen wat nie God sal behaag nie. Bly saam met my na 1 Korintiërs 6, wat baie op dieselfde nou gaan dui, maar toch dit so 'n bietjie in 'n ander perspektief vir ons bring. Vers 12 van hoofstuk 6 in 1 Korintiërs sê, alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar ek sal nie deur iets laat oorheers nie. Die voedsel is vir die maag en die maag is vir die voedsel, maar God sal die een sowel as die ander tot niet maak. En die liggaam is nie vir hoerery nie, maar vir die Here, en die Here vir die liggaam. En God het ook die Here opgewek en sal ons opwek deur sy krag. Weet julle nie dat julle liggame lede van Christus is nie? Sal ek dan die lede van Christus neem en dit lede van 'n hoer maak? Nee, stellig nie. Of weet julle nie dat hy wat 'n hoer aanhang met haar een liggaam is nie? Want die twee sê hy sal een vlees wees. Maar wie die Here aanhang is een gees met hom. Vlug vir die hoerery. Enige sonde wat 'n mens doen is buite die liggaam, maar wie hoerery bedryf, sondig teen sy eie liggaam. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie? Want julle is dier gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Alles
is my geoorloof. Maar, en dis by die maar, waar ons kom stilstaan vandag. Wanneer ons kyk na dit wat die woord van die Here ons leer, wil ek jy met ons kyk in die gedeelte hoe ek dit gelees het, asof dit uit die Amplified Bible vertaal is, waar hy sê, alle dinge is wettig, dit wil sê sedelik wettig, toelaatbaar. Dan wil ek begin deur te sê, wat is 'n toelaatbare wil? Die toelaatbare wil van God, is wat God toelaat. Dit is sy toelaatbare wil. Daar is sekere dinge in my en jou lewe wat gebeur, wat ons normaalweg dinge vra hoekom. Is dit God se perfekte wil, of is dit God se toelaatbare wil? Die feit dat God iets toelaat, geliefdes, beteken nie dat het sy wil noodwendig is nie. Is het toelaatbare wil. En dit is omdat hy sagmoedig is en niemand dwing nie. Hy gee aan elkeen van ons die mag om te kies. Ons verstaan dit echter nie altyd nie. So, wanneer ons dan kyk na wat die toelaatbare wil is, moet ons ook net vinnig kyk dan na wat is nie altyd toelaatbaar nie. Jy sien, want dit kan lei tot 'n botsing tussen wat wel of nie toegelaat word nie en wat as behoorlik of onbehoorlik gesien word, eerbaar of eerbaar of oneerbaar of minder eerbaar. Hierdie handeling herinner ons daaraan dat net omdat ons iets mag doen, dit nie noodwendig reg of eerbaar is nie. En ek glo jy hoor wat ek sê en waarby dit is wat ek graag by wil uitkom. Nou kan ons verder gaan deur te sê, wat is toelaatbaar, maar nie voordelig nie? Met ander woorde, is daar dinge wat vir my voordelig is? Wat is die voordeel wat ek uit dit kan trek? As Paulus dit vir my skryf. So, sal ek in die sonde bly? Paulus kom en sê, sal ek in die sonde bly, sodat genade meer word? Nee, stellig nie, sê. En geliefdes, ek wil hê ons moet baie mooi luister vandag, en ons moet waak daarteen. Vir al die theologie, die leerstelling wat rondgaan om te sê, een keer gered, altyd gered. Waak daarteen. Pas op dat iemand jou nie mislei en vir jou sê, wel, weet jy wat, is jy gered, ja, ek is gered, ek wel, jy is een keer gered, altyd gered. Dit maak het deur oop vir diegene om van die veronderstelling af uit te gaan om te sê, goed, as dit die geval is, ek is gered, een keer gered, altyd gered, ek kan dan nou maar doen wat ek moet, ek kan in die sonde bly, ek kan regtig gaan en ek kan maar dan nog steeds verkeerd doen. As nie ruimte in die Bybel vir dit nie. En dis die gevaar, en dit is wat ek vandag wil kom uitlig. So, wanneer ons kyk na wat is toelaatbaar, maar nie voordelig nie, dan sê alles is toelaatbaar vir my. Maar alles is nie voordelig nie. Alles is toelaatbaar vir my, maar ek sal niks onder die knie kry nie. Kos vir die maag en die maag vir die voedsel, maar God sal hulle altyd vernietig. Die liggaam is nie bedoel vir seksuele onsedelikheid nie, maar vir die Here en die Here is vir die liggaam. So ons kan nie lewe soos wat ons wil. Ons kan nie. En ek wil vandag vir jou sê, kerk van die Here Jesus, dat jy weet daar is soveel dinge in ons lewe, daar is soveel goed wat ons nou moet oplet, veral vir ons, wie werklik daarop ingestel is om kind van God te wees en dit so te leef na buitekant toe. Ek kan nie my daarop beroep dat ek Sondag in die kerk is en ek die Here dien en ek lees my Bybel en ek bid, maar my taalgebruik laat veel te wense oor nie. My optrede, my behandeling en hoe ek mense handel en hanteer en hoe ek teenoor hulle optree, laat veel te wense oor nie. Dit maak nie sin nie. Dis nie vir my voordelig om dit te doen nie. Hoor jy? Dis nie nuttig nie. En dit is wat ek wil hê ons moet op die einde van die dag wil ek jy moet ons hierdie vir onsself uitmaak. Ons moet luister na dit, ons moet kyk na dit. So, as gelowiges is ek van mening dat ons leef in die kerkbedeling en ek weet, ons staan nie onder die wet nie, want Romeine 8 vers 1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, vir hulle wat nie dit vlees wandel nie, maar na die gees. Daar is nie veroordeling nie, en waar ons staan nie onder die wet nie. So, het nie meer nodig om die ou rituele van ouds, dit wat hulle in Israel gedoen, ons is nie jode nie, ek wil dit weer herhaal, ons is nie jode nie.
Ons is en bly vorm deel van die heidene. Klaar, dis dit. Maar God het in sy rykdom en in sy barmhartigheid het hy gekom om vir my en jou vandag daardie verlossing, daardie redding te bewerkstellig, dat ons nie vandag meer onder die wet hoef te staan. Kom ek net gaan vir jou sê, as ons onder die wet gestaan het, as jy onder hom wil leef, gaan jy onder hom geoordeel word. En ek wil vir jou sê, die woord sê, swaar is dit om te val in die hande van die lewende God. Want as ek reg in die Bybel gaan kyk hoe God met Israel van ouds gewerk het, wanneer hulle buite God se wil beweeg het en gedoen het wat hulle nie moes nie, wil ek vir jou sê, dit was nie een baie mooi gesig nie. En God het hulle oorgelewer. God het hulle in die hande van hulle vijande oorgelewer. En dit het verdrukking veroorsaak. En ek is jammer, ek glo dit en ek staan op dit. As die woord van die Here vir my sê, daar is dan nou geen veroordeling nie, dan is daar nie, want ek staan nie onder die wet nie. Ek is vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Ek is vrygemaak van dit. Dit het nie meer hou vast op my nie. Daarom ja, ons kan seker alles doen wat ons wil. Maar selfs die kerk het hier die skrif totaal en al buite verband kom bring. Ek kan nou maar lewe soos wat ek wil, want ek is ons nou een keer gered. Jy sien, sê die woord nie vir ons dra die vrug wat by die bekering pas nie. Sê die Here Jesus nie vir ons dan dat die bome sal geken word aan hulle vrugte nie. So wat is die vrugte wat jy dra? Nou gaan ons sommer weer terug na vorige boodskappe wat ek gebring het. En ek en jy moet nou vir onsself gaan afvra, is ek nou daar? En kan ek eerlik sê dat ek het gegroei? Kan ek eerlik sê dat ek is daar? Ons is hier om te doen wat God wil hê ons moet doen. Ons is hier om veronderstel om God te behaag. Is dit nie? So, anders as alle ander godsdienste, insluitend baie denominaties in die Christendom, hoef ons nie sekere dinge te doen, of ons van ander dinge te onthou om ons God te waag nie. Al wat ons moet doen om God te waag is om uit genade op Jesus as verlosser te vertrou. Deur geloof met die wete dat hy God is, dat hy almal beloon wat hom ywerig soek. Hoor jy? So soek ek en jy nog ywerig na die Here. Doen ons wat die Here wil hê ons moet doen. Ons het nie een reeks dinge om te doen en om nie te doen nie as gelowig is. Ons het die woord van God wat ons leer en alles word daarin uiteengesit wat God van sy kinders verwag. Sy plan is dat hierdie nuwe lewe in Christus wat ons ontvang het tot ons wedergeboorte, dat dit groei in genade en in kennis van die Here Jesus en dat die prachtige karakter van Jesus in ons gevorm word terwyl ons lewens leef in gees en in waarheid. Die liedjie digter sê so mooi, sê nuwe lewe in Christus, nuwe lewe skenk hy my. Nuwe lewe in Christus, nuwe lewe ryk en vry. 'N lewe van oorwinning verklaar hy in sy woord. Jy sien, deur sy lewe skenk hy my nuwe lewe uit die dood. So, ons praat oor die vryheid wat ons in die kerkbediening het. En dit laat sommige gelowiges bekommerd wees dat Christene wat nie doen wat die Christelike lewe moet doen nie, dan hulle waarskynlik sal dink dat ons vryheid 'n lisensie is om te sondig. En ek wil waarsku teen dit. Hoor jy, ek wil jou waarsku teen dit. Pas op. Want ons vind ons maar in 'n posisie waar ons dan maar bevooroordeeld raak wanneer dit kom by hierdie dinge. God is heilig kerk. En hy verwag van ons dat ons so sal leef. Hy verwag van ons dat ons daarna sal streef. Hy sê, alles is my geoorloof. In 1 Korintiërs 6:12. Maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof. Maar ek sal my nie deur iets laat oorheers nie. Daar lê die kruks. Hoekom sal ek my nie laat oorheers nie? Want dit is nie vir my voordelig nie. En dit is hoekom dit vir my belangrik is. En daarom wil ek met jou praat. Alles is my geoorloof. Maar ons het 'n getuienis om uit te leef. Ons lewe moet Christus uitstraal. Ons lewe moet spreek daarvan dat ons as sy kinders afgesonderd is. Ons is een kant gesit vir sy naam, vir sy heerlikheid. En dit is waartoe hy ons geroep het. Maar God wil hê dat ons hierdie
Heiligheid moet leef en in die vryheid van ons vrye wil en nie deur aan die beperkende wettiese reëls te voldoen en nie die woord van God as ons gids. Och, mense is so haastig en so vinnig. Kyk, ek wil vir jou sê, hulle volg traditie na tot op die letter. Dit wat mense sê, reëls en regulasies gemaak deur mense, hulle volg vir hom tot op die letter. En ons verwag God se seën. Ons verwag God se heerlikheid. Ons verwag Heilige Gees moet met ons werk en moet ons leer en lei en moet ons gebruik. Maar ons is die beperking. Ons is daar die beperking dat God se Gees nie kan werk nie. André, waarom sê jy so? Omdat ons wetties geraak het. En ek vind self kinders van die Here wat sê hulle is vry, is terug daar waar hulle wetties is. So nou, hoe nou? Hoe kan ek wegdraai van dit waarmee ek groot geword het? Hoe kan ek wegdraai van dit wat ek weet, ek kom vrymakers van en God met die geleentheid gee om in hierdie vryheid te lewe, om ten alle tye te kan weet dat Christus is in my en ek is in hom? Hoe, gemeente? Hoe, kerk? Hoe, geliefde? Hoe draai ek terug van dit wat ek eens op 'n stadium bely het? Ek erken, ek het dit bely en ek is groot op dit en ek vertel vir almal. En nou ewe skielik draai ek weg. Paulus sê, o onverstandige Galasiërs, wie het julle nou weer betower om na 'n ander evangelie te luister? Wie? Kom ons praat net reguit. Kom ons praat in dit wat God se woord vir ons leer. Ek gaan dit weer vir jou sê. Alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles nuttig nie. Dit is nie tot my voordeel nie. As baie dinge wat ek en jy nou moet kyk, baie dinge wat ons in ons eie harte moet uitmaak en vra, is ek daar. En as ons dit kan verstaan, dan kom ons op 'n plek waar dit vir ons, vir my en jou, makliker word. As baie leiding aan gelowiges wat in die kerk tydperk leef oor hoe ons lewens moet gedra op 'n manier wat God behaag. En 'n kort blik op die genade lewe van die Here Jesus, aan wie die gebed altyd was: U wil, nie myne nie. U wil geskied, Vader, nie myne nie. So ons kyk na die kerkbriewe, ons kyk na Paulus se briewe, die sendbriewe wat uitgegaan het. Gelowiges is een in Christus en ons moet mekaar bemoedig en opbou en dit is hoekom ek kom, dis hoekom hierdie kanaal daar is. Ek wil jou bemoedig, ja, ek moet vermaan, ek moet dit ding regtrek. Want onthou ek kom, ek dink ek kom daar in my leeftyd genoeg, ek het genoeg gesien, ek het genoeg gehoor. En maar ook net saamgegaan met die meerdere. Vandag ek kan nie, want ek het 'n verantwoordelikheid. En God het my geroep om hierdie dinge reg te trek. God het my geroep om te vermaan. God het my geroep om mense te berusp wanneer hulle buite God se wil beweeg en wanneer hulle dinge verkondig wat hierdie woord nie onderskryf nie. Die vryheid wat ons het. Die vryheid wat ons het. Hoort nie struikelblok vir ander gelowiges te wees nie. Alles is my geoorloof. Maar nie alles is nuttig nie. Alles is geoorloof, maar nie alles bou ons broers en susters in Christus op. Hoor jy? Woord van die Here sê vir ons in Romeine 15 vers 1, op hulle wie sterk is, is die verpligting om te help dra aan die wat swak is. Ons sal altyd swakkes onder ons hê. Almal is nie ewe sterk en ewe geestelik en ewe gegroeid en volwasse, wanneer dit kom by God en by sy woord nie. Maar ons het 'n taak, geliefdes, ons het 'n funksie. Is ek en jy bereid om in die gaping te staan? Laas week, onthou jy? Is ons bereid om in die gaping te staan? Is ons bereid om te sê, Here, ons sal doen waartoe U ons geleer het. Ons sal doen dit waartoe U ons geroep het. Gee ons die krag, gee ons die sterkte, Here, dat ons in dit kan volstaan. Laat ons heilige lewens leef wat die Here wel behaaglik is, sodat alles wat ons sê en doen nuttig en opbouend vir die liggaam van Christus is, sodat ons elke dag meer soos Jesus kan groei, soos ons lewe. Dit is baie maklik om te sing te wees soos Jesus. Ek verlang te wees soos hy. Dit is maklik om te sing, doen slegs u wil, Heer. Vorm my en maak my net soos u wil. So maklik om hierdie dinge te doen. Maar is dit net lippetaal? Is dit maar net goed wat ek uiter? Dit laat my goed voel in 'n mate.
Of leef ik op naar dit toe, waartoe ik geroepen is? Je ziet ons gelezen gedeelte in 1 Korintiërs 10, vers 23. Alles is mij geoorloofd, maar niet alles is nuttig, niet alles is mij geoorloofd, maar niet alles stig nie. Kom, ik lees gauw een beetje verder, net op vers 33. Laat niemand zijn eigen voordeel zoeken, maar elkeen die voordeel van een ander. Eet alles wat in die slaghuis verkoop wordt, zonder om navraag te doen, terwille van die geweten. Want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. En as een van die ongelooviges julle nooi en julle is gewillig om te gaan, eet dan alles wat julle voorgesit word, sonder om navraag te doen, terwille van die gewete. Maar, as iemand aan julle sê, dit is afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie, terwille van hom wat het te kenne gegee en terwille van die gewete, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Ek bedoel, die gewete, niet van jouself nie, maar van ander. Want waarom wordt mijn vrijheid geoordeeld door een ander se gewete? En als ik iets met dankzegging geniet, waarom word ik belasterd door iets waarvoor ik dank? Of jullie dan eet of drink of enig iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Wees geen oorzaak van struikeling voor Joden of Grieken of voor die gemeente van God niet. Net soos ik allemaal in alles behaag en niemand in je voordeel soek nie, maar die van baie, zodat hulle gereed kan worden. En ik wil net vers 11, hoofdstuk 11 vers 1 lees. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Dit is Paulus, dit is wat hij vir ons sê, dit is wat hij vir die kerk sê. Hij leert ons. Mensen, mijn haar nog steeds oor, mag ik maar een voorbeeld neem, dit is net wat in my hart opkom, want ek het met het groot geword, so, varkvlees. Mag dit niet eet nie. Paulus heeft eet alles wat in die slaghuis verkoop word. Denk jy vark gaan nie daar verkoop word nie? As bok, as volstruis. Al die dinge wat God vir Israel gesê het, hulle mag nie eet nie. Gaan kyk, baie van die vleis eet ons vandag. Kom ons praat goed pad langs geliefdes. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Wil ek en jy vandag gereken word as 'n geveinsde? Maar ons spreek ons uit oor hierdie dinge. Maak ons vir onszelf wette, terwijl Christus ons kom vrymaak het. Nee kerk, kom. Kom, hierdie dinge maak nie, hierdie dinge tel nie op nie, dit maak net nie sin nie. Of ons leef in die vrijheid van Christus, of ons leef onder die wet, maar dan moet jy verwacht word om onder die wet geoordeeld te word. En jy moet maar die vraag beantwoord, of jy wil geoordeeld word onder die wet. Ek wil nie. Ek wil nie. Ons is mens, kerk. Ons is mens, ons maak foute. Maar ons is die genade van Jezus Christus. Oh, dit is iets wat mij altijd net nabij blij. Dis waarom ik geskryf het. Luister die mooi net. Wat uit genade is. Ek gelei. Dank je Jezus. Yeah.
So die lewe verander wanneer ons Jezus als ons verlosser ontvang. Als ons ons levens aan Jezus oorgee, ontvang ons vergifnis. Ons ontvang ewige lewe en vrijheid van die grenzen van die oud-testamentiese wette. Jezus het aan al Godse wette en eise voldoen en vir ons een manier gemaakt om een verhouding met hom te hê. Sonder dat ons ons belas met wette. Hoor jy? En al die vrijheid in Christus is daar een verantwoordelijkheid. En dis waar het inkom. Alles is my geoorloof. Alles is niet nuttig nie, alles is my geoorloof, alles tig nie. Is dit voordelig vir my? Is dit vir my nuttig? Is daar, wat trek ek daaruit? Spreek dit van, sal dit my help? Is dit ondersteunend? Spreek dit van Christus en sy karakter in my, doen dit ja of nee? So ons het die voorreg en verantwoordelikheid om Jesus te verteenwoordig deur ons levenswijze. Daarom kan ek nie net doen wat ek wil nie. Dis lelik. Bar kritaal, dis lelik. En ons gaan van die veronderstelling af uit, ach, dit is een sterk Afrikaanse woord. Geliefdes, ek moet vir jou sê, ek gee nie om of dit een sterk Afrikaanse woord is nie. Daar is niet zeker goed, wanneer het kom by vuiltaal wat niet pas by een kind van God nie. Kla. Dis maar net hoe ek voel oor dit. Jy sien, in sy brief van die gemeente in Korinthe, herinner Paulus ons daaraan om God te eer in alles wat ons doen. Hy sê, of ons nou eet, of ons nou drink, alles wat ons doen, dit maak nie saak wat het is nie. Laat alles geskied tot eer verheerliking van Christus. En hy waarskie ons om nie een struikelblok te wees vir andere nie. Ek het jou nou gesê, daar is mense wat nie sterker is as wat jy is in die geloof nie. Ek verstaan, en die kwestie van wijn is altijd op die tafel. Mensen wat die skrif natuurlijk vat, Jesus het water en wijn veranderen, op een ander dag dalk meer oor dit, om dit net binnen context ook recht te krijgen. En ons gebruik hierdie dinge so gemakkelijk. Ek wil net vandag een vraag vra, wat hierdie is die vraag? Jy luister na my in hierdie uitsendings. As ek op sociale media geplaas word, en drankbordels staan rondom my, en ek praat met jou, oor een leven in Christus, en ek praat met jou oor een karakter in Christus, ek praat met jou oor hoe ek vir die wereld moet lyk. Ek vra net, sal jy tevrede wees en gelukkig wees om weer na my te luister? Sal ek nie gesien word as die geveinsde nie, een fariseer? Ek staan op die hoek van die straat, ek preek vir andere, maar ek doen eindelijk net mooi, precies dit, waaroor ek praat en teen praat. Ek vraag maar nie, gaan maak het by jouself uit. En jy is welkom my te kontak, my e-postadres verskyn na elke uitsending. Jy is welkom met my te gesels. Maar ek is jammer geliefdes. Ek spaar nie die roede, wanneer dit kom by een lewe in Christus nie. En ek en jy gaan verantwoordelikheid aanvaar en verantwoordelik gehou word, want dat ons struikelblokke is vir mense. Weet jy waarom sê mense, hulle wil, as dit een Christen is, wil hy nie een wees nie, is oor ons levens. Ons sê goed, maar ons doen dit nie. Ons doen precies net mooi die teenoorgestelde. Kom. En vandag is dit ook misschien weer een van daardie uitsendings, wat so'n bykie kom raak waar het nie moet raak nie, het vat waar het nie moet vat nie. Maar, geliefdes, dit is net hoe dit werk. Dit is net hoe dit werk. Al probeer ek allemaal in alle opzichte tevrede te stel. Paulus sê, want ek soek nie my eie beswil nie, maar die goeie van baie, soort hulle gereed kan word. Gaan lees vers 33. Gaan nie oor onszelf nie. Ons gelowiges het ons die voorreg en verantwoordelikheid om Jesus te verteenwoordig deur ons levenswijze. Deur ons gewete op die voorgrond te hou, deur nie te doen wat ons weet verkeerd is nie. Waarsku Paulus ons ook, om nie uit ons pad te gaan, om aanstoot te neem nie. Hulle sê ons, aanstoot word nie gegee nie, mense neem aanstoot. My en jou lewe, of ons daarvan hou of nie, as ons tot wedergeboorte gekom het, ons is kind van God en ons beroep ons daarop, dan is ons lewe wys op Jesus. Klaar. En dit is belangrijk, dat ons onszelf dagelijks sal afvra. Gaan dit wat ek nou te sien het,
mense na Jesus toe lei, of gaan dit hulle wegwys? Gaan dit wat ek nou oor gaan praat, sal dit hulle na Jesus toe bring, of sal dit hulle wegwys? Sal my lewe spreek van ek wil ook so wees, soos wat Paulus sê in hoofstuk 11 vers 1, wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Alles is my geoorloof. Maar, hoe sou jy vandag jouself daarna laat uitsien? Hoe sou jy jouself beoordeel vandag? As ek vir jou vra, evalueer jou vandag op een glyskaal van 1 tot 10. Met 10 uitstekend en 1 swak, 5 gemiddeld. Dit wat tussenin kom, waar sou jy jou lewe, die skaal van jou lewe, waar sou jy daai glyskaal tref? Trek om te praat oor Jesus, hoe jou lewe Christus verteenwoordig. Uitstekend, swak, sleg, gemiddeld, op pad, maar nog nie daar nie. Alles is jou en my geoorloof, kerk. Maar alles is nie nuttig nie. Alles is jou en my geoorloof, maar nie alles te gee. Ek dank die Here vandag vir verlossing. Ek dank die Here vandag vir vrymaking. Ek dank Jesus vandag dat hy my siel kom red het. Ek dank hom dat hy vir my en in my lewe vir my soveel kom doen, dat ek nie vandag hoef bekommerd te wees nie, dat ek nie vandag hoef te twyfel aan sy liefde vir my nie. Ek kan nie anders as om vandag net vir hom te kom sê, Here, dankie dat ek weet, die liefde vir my is so onfeilbaar groot, en ek kan nie anders as om vir u dankie te sê nie. En vir my is dit maar net weer eens duidelik op een ding, en dit is hoe ver my lewe in Christus gegroei het, hoe ver ek gekom het om vir hom te kom sê, Here, dankie, baie dankie vir dit wat u vir my doen, en ek eer u vir u liefde in my. Ek is dankbaar, Here, dat u my ken, en ek is dankbaar dat ek u mag ken, en Here, dat u my sal vat, en dat u my sal leer, en dat u my sal lei, en dat u my sal dra deur hierdie tyd, Here, en dat ek in alles altyd u naam sal kan verheerlik. Ek is net op soek na een lied, en ek wil graag dit vir jou sing, en ek wil net die woorde, ek is net bang, ek mag dalk iets uitlaat, en in lig van ons woord vandag, alles is my geoorloof, maar ek gaan daar die gedeelte gebruik en dan gaan ek die lied begin sing. En ek wil hê jy moet hoor. Paulus sê, alles is my geoorloof, maar versadig my, o Here, met die woord, versadig my, laat my drink by die fontein van lewe, en kom lees my dors, want die woord is een lamp vir my voet en een lig vir my oog.
oorloof. Maar alles is nie nuttig nie. Alles is my geoorloof. Maar alles stig. Alles is my geoorloof, maar versadig. Van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die trustvolle gemeenskap van en met Heilige Geest geliefdes, met elkeen van ons blij totdat Jesus weer kom. En daarom kan ons als kerk sê, Amen. Shalom. Wees geseend, bly geseend, en Maranatha.